Toe Bella by Krokkie kom, is hy al baie swak. En sy stert was al baie seer soos wat hy probeer het om sy stert los te kry onder die groot boomstomp. Ou Krokkie jong, is jy nog met ons? Vra Bella Baber toe sy nader swem aan Krokkie. Oh, ook maar net, antwoord Krokkie swak. Die riet kan amper nie meer bo kan die water bykom nie. Ek sluk baie water wanneer ek daardeur wil asemhaal. Ja, ek sien. Jy moet ook nie so te kere gaan nie. Jy maak jou net moeg en jy maak net jou stert seerder en seerder. Toe, raak nou rustig. Ek was by Otto Otter en hy gaan hulp soek, sê Bella. Ag, dankie tog, ou Bella. Ek weet nie hoe lank ek nog kan uithou nie. Huil ou Krokkie weer. Toe nou, moenie so groot ou baba wees nie. As jy jou nou gedra, gaan ek kyk of ek nie vir jou nog 'n langer bessie kan kry nie. Bella swem weer af langs die oewer van die rivier en kom op 'n groot lang bessie af. Sy byt hom weer af en swem daarmee terug na ou Krokkie toe. Hier, spoeg nou uit daardie kort riet en dan druk ons hierdie lange in jou kies. Dan sal jy weer lekker kan asem kry, sê Bella. Net toe Krokkie die lang riet in sy mond druk en weer asem kry, toe kom Otto Otter en 'n klompie van die ander ottermanne aan. Ja, ou Krokkie, groet Otto Otter toe hy daar by Krokkie en Bella aankom. Sien jy nou? Boontjie kry sy lontjie. Jy's mos altyd besig om ons rivierdiere te jaag en bang te maak. Nou voel jy hoe dit voel, raas Otto Otter met Krokkie. Maar Otto, sal jy nou op hom so mislik te wees met Krokkie? Dis nie nou die tyd om vir hom te preek nie. Help nou eerder die stomme dier sodat hy hier kan loskom en asem kry, sê Bella streng. Nou ja, toe, kom julle, sê Otto Otter en sê vir die ottermanne om nader te staan. Ons gaan ons nou indeel in twee spanne. Julle klomp aan hierdie kant moet nou die stomp aan die een kant van Krokkie se stert afknibbel. En julle klomp daar moet die stomp aan die ander kant van sy stert afknibbel. Toe, moenie my so staan en aankyk nie, roer julle. Ou Krokkie raak nou al hoe swakker, gee Otto die bevele aan die klomp otters. En daar duik hulle af onder toe en begin aan die stomp knaag. Oh, julle moet asseblief tog net nie my stert raak byt nie. Hy sal baie seer, huil Krokkie verder. Ag, sis tog ou Krokkie. Jy moet nou nie verder bekommerd wees nie. Almal gaan jou help. Jy gaan sommer nou los wees, dan kan jy weer lekker asemhaal en rondswem, hoor? Troos Bella Baber. Die klomp otters knaag en knaag. En dit was nie lank nie, toe is die stomp middeldeur en Krokkie se stert is los. Maar o aarde, ou Krokkie is te swak om boontoe te swem. Kom kerels, roep Otto Otter. Kom ons stoot vir Krokkie boontoe sodat hy sy kop bo kan die water kan uitsteek om asem te kry. Binne 'n japtrap maak die ottermanne 'n sirkel onder Krokkie en swem met hom boontoe. Toe Krokkie bo kom, neem hy 'n groot asemteug. Oh, dankie tog. Nou kan ek weer asemhaal, sê Krokkie en kan nie genoeg van die lekker vars lug inasem nie. Nou toe, ou Krokkie, sê Bella. Ons het nie vandag nodig gehad om jou te help nie, maar omdat ons almal diere is en saam in die rivier bly, moet ons mekaar help. En jy moet nooit vergeet wat vandag hier gebeur het nie. Jy was vandag amper nie meer met ons nie. En jy kan sien hoe vinnig 'n ongeluk gebeur, né? Probeer nou maar om 'n goeie krokodil te wees en probeer eerder die ander rivierdiere help as om altyd lelik te wees met almal. Krokkie was so skaam dat hy nie geweet het waar om sy kop in te steek nie. Ek is so jammer dat ek altyd lelik was met julle Bella en Otto. Van nou af sal ek onthou wat julle vir my beteken het en dat julle my lewe gered het. Ek sal van nou af 'n goeie krokodil wees. Ag, het was 'n plesier om jou te kon help, ou Krokkie. Ons is bly dat jy darm nou weer reg is, sê Otto Otter. Maar kyk waar staan die water. Die rivier raak voller en voller. Ons het nog baie werk om te doen aan ons huise. 'N Mooi dag verder, Bella en ou Krokkie. En daar trek die klomp otters weer terug na hulle werk toe. Daardie aand het Bella vir haar kinders vertel wat die dag gebeur het. Hulle was baie trots op hulle mamma, want sy was baie dapper en het Krokkie Krokodil se lewe gered.